Ontdek jou skepingsdoel met Trinity Truth deur pastoor Karen Meiburg Maandag om 19:00. Baie welkom by die Trinity Truth program. My naam is Karen Meiburg en ek gaan dan aan deur verder te lees in die kort verhaal Die Eerste Kersfees vanuit 'n kind se oog. Hierdie verhaal is dan geskryf deur die bekende skrywer en digter François Terblanche. En dan ingesluit hierby gaan ons vir jou skakel gee waarop jy kan gaan klik en dan hierdie kort verhaal gratis kan gaan aflaai en so ook die skakel kan aanstuur vir jou vriende en familie. Ek begin dan deel 2 te lees deur die laaste sin wat ek deel 1 mee geëindig het. My eerste Kersfees ruik nie na kaneel en gebakte brood nie. Dit ruik na hooi, bloed en donkieasem. Ek sou dit nie anders te kies nie. Dis eerlik, dis grond, dis mens. Die ster kom eers later by my bewussyn in. Vir my is dit aanvanklik net 'n helderheid in die donker, 'n konstante lig wat teen die grot se mond staan en weier om die normale nagritme te gehoorsaam. Ek kyk daarna deur baba oë wat nog leer om te fokus. Vir lank is dit net 'n dowwe glans, 'n liggol wat groter is as ander sterre. Vir ander is dit 'n teken. Die skaapwagters is eerste. Die nag is amper stil wanneer dit gebeur. My ma sit my teen haar bors en neurie 'n eenvoudige lied. Josef sit nie ver nie en probeer die laaste bloedvlekke wegvee. Die os herkou stadig. Sy kakebeen se ritme is 'n vreemde, troostende metronoom. Dan ver, heel ver, verander die nag se gewone stilte. 'n Engelstem het 'n spesifieke klank. Ek ken dit reeds. Dis die soort klank wat nie deur mure uitgehou kan word nie. En vandag breek dit deur lig, deur nag, deur weiding en deur dun sluiers van gewone menslike bekommernis. Moenie vrees nie, sê die stem daar buite, ver oor die veld. Ek hoor die woord moenie oor en oor in mense se lewens. Die vrees meer. Hy loop dikwels saam, vandag weer. Want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sal wees. Want vandag is daar vir julle in die stad van Dawid 'n verlosser gebore, wat Christus die Here is. My ma se arms vou stywer om my. Haar hart klop vinnig, nie in paniek nie, maar in 'n mengsel van oorweldiging en bevestiging. Josef kyk op. Ek sien net sy silhouet teen die sterlig, maar selfs ek kan die verwondering in die lyne van sy kakebeen lees. En dit is vir julle 'n teken, donder die stem. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is, in 'n krib lê. Dis ons, fluister my ma sag, half verskrik, half vereerd, asof iemand haar huisadres oor die heelal se luidspreker uitgesaai het. Dan bars die hemel oop, stem op stem op stem. 'n Skare wat nie in die grot pas nie, nie op die veld nie, nie eens in Nasaret se sinagoge nie. Hulle vul die atmosfeer en selfs my klein bors voel die druk daarvan. Ere aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde, sing hulle, in die mense wel in welbehae. Pyn, vrees, koue, misreuke, osasems, donkies en bo dit alles te hierdie onmoontlike, onredelike woord, vrede. Ek huil nie hierdie keer nie. Ek kyk net op na die mond van die grot, na daardie helder stem wat bo die dak stil hang. My brein, pasgebore, kan nie teologie formuleer nie. Dit kan slegs indrukke bære. Lig bo mis, sang bo dieregeluide, vrede bo pyn. Woorde sal later terugkom om dit te beskryf, maar vir nou is dit net rou data wat diep vasgelê is. Die skaapwagters kom nader, hastig, struikelend, ruikend na rook en veld. Hulle is lomp in hulle eerbied. Hulle weet nie hoe om hulle hande te hou voor 'n krib nie. Ek sien hulle oë, rond, ongelooflik, nat in die hoeke. Hulle kyk van my na my ma, van haar na Josef, en elkeen probeer die Engelse woorde met hierdie toneel laat sin maak. Dis presies wat hy gesê het, fluister een. Doeke, krib. Hy lag ongelooflik deur sy neus. 'n Krib, man. Die verlosser se eerste bed is waar sy skape eet. Dit is gepas, sê 'n ander saggies. Hy sal ons brood wees. Hoekom nie ook ons voerbak deel nie? Hy glimlag na my met 'n klomp skewe tande en 'n hart wat eerlik klop. Ek hou hiervan. As ek later sal praat oor salig is die armes van gees, sal ek sy oë onthou. Mag ek hom vashou? Vra hy skielik en skrik daarna vir sy eie waagmoed. Ek bedoel, as ek mag, mevrou. My ma huiwer. Elke ma huiwer. En tog, in haar huiwering, is daar weer daardie sagte vasberadenheid. Sy het my nog nooit net vir haarself gehou nie. Hou jou hande, sê sy. Die skaapwagter sit en sy plaas my versigtig in sy arms. Hy stink. Sy kleed is vol stof. Sy baard is vol rookreuk. Sy spiermassa is die van iemand wat nagte buite deurbring en teen koue en wilde diere beskerm. My vel, skaars gewoond aan die wêreld, ruik hom as rou aarde. My klein vingers gryp instinktief om 'n stukkie grof haar op sy arm. Sy hart stort uit in daardie aanraking. Geen gebed nie, net 'n oorweldigende gevoel van, waarom ek? Hoekom mag ek? Later, wanneer ek saam met sondaars en tollenaars aan 'n tafel sal sit, sal ek onthou hoe gemaklik hierdie man my vashou, ten spyte van sy bewussyn van sy vuilheid. Hy glo nie hy is waardig nie, maar hy loop ook nie weg nie. Dis die soort mens wie se oë vinnig vind wat God lankal reeds sien. Hulle vertel die storie vir Josef en my ma oor en oor, die engel, die veld, die lig, die lied. Elke keer wat hulle dit vertel, groef dit dieper in hulle self in. Herhaling is menslike liturgie. Hulle sal later huis toe gaan en die storie weer vertel, weer en weer. So word getuienis gebou, met gewone stemme wat probeer sin maak van buitengewone ervarings. Wanneer hulle uiteindelik weg is en die nag weer net dieregeluide raak, sit my ma lank stil. Hy het gesê, vrede op aarde, fluister sy en soen my voorkop. Ek wonder hoe dit voel. Ek voel dit reeds. Nie universele vrede nie, net die klein, spesifieke vrede van haar warm lyf teen my in 'n koue stal. Miskien begin alle groot vrede so, in klein ruimtes tussen min mense. Herodes se stem hoor ek nooit self nie, net die nasleep van sy woorde. Dit vloei soos gif deur land, gefluister, oorvertel, verdraai, aangeblaas. 'n Besorgde man by die put, 'n vrou se oor vol gerugte, 'N Reisiger wat sê die koning is woedend. Hy het gesê daar kan net een koning van die Jode wees. Nou woede het ook 'n biologie. Dit ruik warm en suur en dit klou aan mense se nekspiere en laat hulle tandvleis droog voel. Ek ruik dit in die markte wanneer my ma gaan koop. Ek voel dit in die spanning in Josef se skouers wanneer hy hierdie nuus hoor. Herodes is vir my nie 'n persoon nie, maar 'n toestand. 'n Mensgemaakte storm van mag en vrees. Die wyse manne ruik anderste. Hulle kom maande later, dalk langer. Ek is groter en my hande gryp doelbewus en my oë volg ligte. Ek herken hulle lank voordat ek hulle sien, aan hulle reuk. Sand van ver lande, speserye, olie, papier en ink. Hulle ruik na boeke en briewe, na sterre wat lank bestudeer is. Hulle klere is anderste. Hulle liggame dra die littekens van reis, sonbrand, droë lippe en moegheid. Slimheid beskerm niemand teen moegheid nie. Waar is hy wat as koning van die Jode gebore is, het hulle glo vroeër by Herodes gevra, en daardie vraag skud sy skaduwee lank en strek lank. Hy, die man wat sy mag vashou soos 'n swaard, hoor net bedreiging en hulle hoor belofte. Nou kniel hulle in ons nederige huis. Die stal is dalk lankal nie meer ons enigste skuilplek nie. Teen die tyd wat hulle ons vind, woon ons waarskynlik in 'n klein huisie, maar nog steeds eenvoudig, nog steeds nader aan stof as aan marmer. Ek sit op my ma se skoot. Een van die manne se oë vul my hele wêreld. Hy kyk nie neer met neerhalend nie, maar met 'n verwondering wat sy hele gesig sag maak. Hy is kleiner as wat ek gedink het, fluister hy. Babas is klein, mompel die ander een en rol sy oë lagend. Nee, sê die eerste, ek bedoel 'n koning. Ek steek 'n hand uit na sy baard. My vingers vind 'n grys krul en trek. Hy lag kliphard en sy lag echo teen die dak vas. My ma bloos. Josef glimlag, half skaam, half trots. Hy het 'n goeie greep, sê die derde man. Pas op, 'n wêreld. Hulle haal die geskenke uit. Die goud blink selfs in die dowwe lig. Ek reis instinktief daarna. Ek ruik instinktief daarna soos enige baba sou. Dis hard, koud en swaar in my klein handjie. Ek klap dit teen my knie en lag 'n bietjie. Die klank laat hulle almal glimlag. Goud vir 'n koning. Ek ken nie die simboliek, maar ek voel die spanning in die vertrek. Die armoede van my ouers en die rykdom in my hand. Dis 'n vreemde kombinasie. Skraal hande om swaar rykdom. Dit sal nie die laaste keer wees dat ek dit sien nie. Die wierook ruik ek voordat ek dit sien. 'n Swaar, soet, sitrusagtige reuk wat iets heiligs in die lug vrylaat. My longe trek die geur in, my brein bære dit diep. Wierook vir 'n priester, vir iemand wat tussen God en mens staan. My klein borskas beweeg vinniger toe die rook my neus vul. Ek sal eendag tempelreuke, offers en gebede ken. Vir nou is dit net 'n vreemde kombinasie van soet en skerp. Die mirre laat my ma se oor rek. Dis 'n balsem, 'n begrafnisparfuum. Ek sien die vraag in Josef se kyk toe hy dit aanraak. Hy draai dit in sy hande en weeg dit. Mirre, Fluister hy en kyk vlugtig na my asof die woorde self die vloek is wat hy wil keer. Maar die wyse manne se blik is ernstig. Ons bring wat die ster vir ons gewys het, sê hy saggies. Hy sal lank en wyd leef, maar groot dinge word nooit sonder pyn gedoen nie. Mirre vir 'n offer. Die woord pyn is nie nuut vir my nie. Ek het dit in my ma se moederskreet en geboortekreet gehoor. Ek het dit in Josef se verlange na normaliteit gesien. Ek leer nou dat selfs my liggaam nie vry daarvan is nie. Die geskenk sê saggies, jy is 'n koning, priester en offer. Ek gaap net. My mond is te klein om simboliek te dra, maar my hart, nog altyd geanker in haar hartklop, vibreer saam met 'n dieper ritme. Hierdie geskenke is nie net mooi dinge nie. Dis 'n geheime opskrif op my vel. Hulle aanbid. Daar's geen ander woorde nie. Hulle buig vorentoe, voorkoppe amper op die vloer. Die grond is oud en stof is oral, maar hulle hou nie hulle mantels uit om hulself te beskerm nie. Om neer te buig voor 'n baba in 'n huis in Bethlehem is die mees onlogiese ding wat 'n mens kan doen, tensy jy iets sien wat ander nog nie sien nie. Hulle slaap daardie nag naby. Ek hoor hulle gesnork en fluister drome. Weer kom 'n engelstem, maar hierdie keer net vir hulle. Moenie terug na Herodes gaan nie, waarsku die stem. Gaan langs 'n ander pad na julle land toe. Angs bruis deur hulle hartslae wanneer hulle wakker skrik. Ek voel dit in die atmosfeer. Vreugde en gevaar in dieselfde vertrek. Dis hoe my eerste Kersfees eindig. Nie met 'n vredevolle stil nag nie, maar met haastige planne, kaarte oopvou en rites heroorweeg. Kort daarna hoor Josef weer die bekende helder stem in sy slaap. My ma slaap langs hom. Ek teen haar bors vasgeplak. Die os is dalk nie meer daar nie, maar ander diere raas buite. Bethlehem se gerugte oor soldate begin al hoe meer word. Staan op, sê die engelstem in die donker. Neem die kind en sy moeder, vlug na Egipte en bly daar totdat ek vir julle sê, want Herodes sal die kind soek om hom om te bring. Daardie woorde vlam deur Josef se brein en deur my ma se bloed tot by my slaap. Ek voel haar vingers instinktief strenger om my vou, nog voordat sy heeltemal wakker is. Moeders reageer vinniger as bewussyn. Vrees is nie die teenoorgestelde van roeping nie. Hulle loop dikwels saam. My ouers pak in die donker. Josef rol komberse op, tel gereedskap op en gryp die goud, wierook en mirre. Nou word dit reisfondse, vlugtelingskapitaal. My ma wikkel my in doeke toe en druk my styf teen haar. Haar hart klop so vinnig soos die nag van my geboorte, maar om 'n ander rede. Toe ons die huis verlaat, ruik ek nog een keer Bethlehem se nag. Brood uit iemand se oond, rook van iemand se vuur en die verre gehuil van 'n kind wat nie ek is nie. Later sal iemand vertel van kinders wat in hierdie dorp gehuil het en toe nie meer nie. Van soldate, van moeders wat gil en van bloed in steegies. Ek sal die verhaal hoor as volwassene en iets diep in my sal reeds die rou data dra. Sweet, vrees, die spesifieke reuk van soldate se leer wanneer hulle deure in dorpe storm. Herodes se mag is tydelik, Sy vrees vir kompetisie laat hom kinders doodmaak om sy troon te beskerm. Ek, wat kon weier om ooit in 'n mens se lyf gebore te word, lê nou letterlik in die arms van 'n vrou wat my moet wegsleep van 'n man se paranoia. As God kon ek die koning met 'n woord stop. As mens leer ek hoe dit voel om te vlug. Ons verlaat Bethlehem langs 'n donker pad. Die ster bly agter, bo 'n dorp wat nie verstaan wat deur die strate geloop het nie. Die donkie se ritme kom terug soos 'n ou vriend Egipteland toe, deur nagte en dae, deur stof en rusplekke. Ek slaap baie. Ek huil soms. Ek ruik vreemde kos, hoor ander tale en sien ander gode se standbeelde wat langs paaie staan. Ek sit op my ma se heup wanneer ek groot genoeg is en klou aan Josef se hare vas wanneer hy my dra. Die eerste Kersfees is nie 'n selfstandige naamwoord nie. Dit is die begin van 'n lang werkwoord: leef. Later, wanneer ek as man die woestyn sal ingaan en 40 dae sonder kos bly, sou ek weer in my lyf voel hoe dit is om honger te wees en elke senuwee te voel skree. Ek sou in tuine bloed sweet die nag voor my kruisiging en ek sou vrees ken wat so diep sny dat selfs my Vader se stilte swaar word. Wanneer ek siekes sou aanraak, sou ek hulle koors herken. Ek het lank terug reeds koors in my ma se liggaam gevoel wanneer sy siek was tydens swangerskap. Wanneer ek 'n huilende man sou sien, sou ek weet hoe adrenalien ruik en hoe skuld die bors styf laat trek. Ek sou altyd mense biologie saam met hulle woorde lees. Dit is dalk die grootste geheim van daardie eerste Kersfees. Nie net dat God mens geword het nie, maar dat hy mens geword het. Maar hoe hy mens geword het. Nie as held op 'n afstand wat deur die wêreld sweef nie. As baba wat koud kry, wat skrik vir harde geluide, wat moeg raak op 'n donkie en wat agter die bors wegkruip wanneer mans buite skree. In my ma se skoot het ek gehoor hoe 'n regverdige man sukkel om te glo dat sy oorspel gepleeg het, dat sy nie oorspel gepleeg het nie. In Josef se arms het ek gevoel hoe iemand wat God gehoorsaam steeds bang is vir 'n koning se woede. In die skaapwagter se ruwe hande het ek die waarheid geproe dat eenvoudige, stinkende mense soms die helderste sien. Ek het die warm water van die moederskoot gevoel, die briete krag van geboorte, die harde koue van die eerste stem, die oorweldigende lig wat jou laat skree voordat jy dit leer bemin. Ek het geleer dat lig nie altyd sag voel nie, dat vrede nie die afwesigheid van lawaai is nie, maar 'n ander ritme dwars deur die lawaai. Ek het geleer dat liefde nie klinies is nie, dis sweet, bloed en melk in die nag. Wanneer jy sê jy's bang, liewe leser, luisteraar, of oorweldig, of moeg, dink jy wat dalk weet, dalk vra jy, weet God hiervan? Of wat weet God hiervan? Maar ek onthou my ma se benoude asem toe Josef by die deur instorm. Ek onthou Josef se droë mond toe hy by die eerste huis in Bethlehem hoor, alles is vol. Ek onthou die deur die vel skerpheid van koue naglig op nat pasgebore lyf. Ek onthou die onlogiese geskenke wat reguit vooruit sê, jy gaan koningskap, priesterskap en pyn dra. Ek onthou die laaste stap van 'n pa wat in die donker vlug met 'n kind in sy arms. Die eerste Kersfees is nie sommer net 'n mooi poskaart nie. Dit is chaos van mense wat hul bes probeer te midde van strukture buite hulle beheer. Keisers wat 'n sensus ingestel het, konings wat bang is en ekonomieë wat herberge volmaak. Juis daar, in daardie rou menslikheid, het ek my eerste trane gehuil. Nie as God op 'n troon nie, maar as 'n baba in 'n stal. Wanneer jy later bid en sê, Here, ek is bang, moet jy weet, jy praat met iemand wie se eerste smaak van die wêreld vrees was, wat deur sy ma se bloed spoel en lig wat soos geweld oor sy oë breek. Wanneer jy sê, ek voel verlate, praat jy met iemand wat as kind reeds in 'n vreemde land geslaap het, tussen vreemde gode, as vlugteling. Ek het nie net jou sondes kom dra nie, ek het jou biologie kom herstel, jou senuwees, jou hormone, jou liggaam wat huil voordat jy woorde het, jou hart wat vinniger klop wanneer Herodes figure hulle mag beskerm, jou hande wat na iets soek om vas te hou wanneer die nag te lank raak. My eerste Kersfees leer jou nie hoe vroom jy moet wees nie. Dit fluister net sag, maar aanhoudend. Ek weet, ek was daar. Nie bo jou nie, tussen hulle, in vel en bloed en trane en lag en skaapmisreuke. Elke keer as jy daardie storie weer hoor, van krib en ster, van skaapwagter en wyse manne, onthou, die kind in daardie krib onthou jou, lang voordat jy hom onthou. Wanneer jy wonder of jy alleen deur die lewe se vrees, chaos, oorvol herberge en Herodes nuus hoef te stap, onthou die donkie se ritme in die nag, die engelse stem wat deur mure echo, die hande van gewone mense wat 'n baba vashou en nie mooi weet wat om met hom te maak nie. Dit was die eerste Kersfees en ek was al mens genoeg om alles te voel. Jesaja 9 vers 5. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouers en hy word genoem Wonderbare Raadsman, Sterke God, Ewige Vader, Vredevors.